Goeiedag. Julle mense, ek kry sommer lag, man. Want hy dat ek sommer om die deur in die huis val. Ek het mos vir julle gesê op 'n stadium het ek mos nou een dag, as in jare terug, man, ek praat van in die apartheid, kyk jy, julle blankes, ek het niks teen julle nie, né? Ek het niks teen julle nie. Ek hou van julle, man. Maar ek wil iets aanraak. 'n Paar jaar terug, ek moet ook praat van 'n klomp jaar in die apartheid nog, man. Toe gaan ek nog berg toe, haar Parelberg. My ander vriende is toe klaar daar en ons gaan bietjie braai daar in die berg en hy het kan ons kleerlinge, so hulle moet maar ons sê die so-called coloureds, kan nou nie aan die een kant waar die politie, ons kan nie daar parkie, ons moet aan die ander kant daar op die dennebome, die hoë dennebome staan. Maar wie hulle wat in elk geval, hulle kam nou daar wat ons daai tyd moet gekamp het en hulle nie wil gekamp het, almal kam nou daai kant, né? Alright, fine. Nou gaan ek op en ek opstap, nou kom ek daar boel in die pad, dan vul het pad so by die plek wat die blankes so nou sê, hy het gewees het. Hulle moet al wat daar kan gaan en hulle die ouens swaar eentjie van daar so klomp luitietjies met wit luities sien jy en hulle sê vir my, "Jy hoort nou." Ek voel te blind, man, verstaan, ek voel sleg genoeg, word die kind wat vir my sê hoort nou. Maar right, ek gaan aan, ek praat nie nog aan boel mee van ek praat niks. Right, alles is ook qua huis toe en niks het gebeur nie. Niemand het kwaad geraak met niemand nie. Niemand het van niemand het nie. En ek vat dus ook as ek kan die klomp nou vier van hom klap, maar dan sê pa my net daar iets so, hulle kan my maar maklik dood gemaak het ook. Hoe kan jy die baas se kind kon slaan? Sien nie? Alright. Toe word die bordjie moet verhang, man. Hier by 94 toe. Maar die kom die tronk uit en hulle besluit uit, hulle gaan nog gou 'n bietjie hy staan in vir president, dan hoor my sê, hy come out of the prison to the presidency, sien jy, right? Hy gaan die president toe, hy is president Mandela. Swart mense wil nou nie, ek wil nie hy naam noem en hulle hou nie van hy name nie. Hy kaap word, hulle wil hy naam hoor as dit nou moeilikheid. Maar ons kan nie sê wat nou, daar is dit niks, sien jy, right? Okay, fyn. So gaan dit verby en almal is nou right net. Daar sê hulle nie, ons is ook nou swart. Maar according die Hollanders en wie is gekom, hulle sê nou die swart, hulle het die swart mense ook, hulle het bruin mense ook gekry. Copper colored people het ook gekry, hy is nou ons. Wat nou gesê het Hottentotte, Strandlopers, Khoisan, San, jy weet, Bushmans, allerlei name, dit moes was 'n man. Okay, fyn. Nou kry ek nou, kom ek in die ding sit, nou kyk die girl. Die girl is nog gaan af. Hoe kan hulle vir ons sê Hottentots? Ek dink dit soek nou blanke wat moet daar iets opgesit het. Hoe kan jy vir ons sê Hottentots? Kleerlinge wat Hottentots gewees het en wat en so. En sy voel nog gelukkig as sy vloek hom uit, man. Sy skelms ware uit, sien jy. En anders het ook gesê sy maase en jy weet. Ag mense, man, ons ken mos die saak, man. Ek praat nou van die mense wat saam my groot geword het en die wat het nagekoleerde koning die woord. Sien jy, sien mos hoe kom drank die krane. Jy sien dit toe sê die swart mense mos ja, ons het nie tradisie nie. Meanwhile, hulle het ons tradisie het hulle gesteel. Maar hulle kom ook aan van die Khoi San. Daai Zulus wat gekom het daar by Oos-Kaap, Suid-Kaap, by Salkie Baadmanne. Hy mense, hy Zulus, hulle hy Xhosa Zulus, hulle het agterna toe word hulle mos nou Xhosas sien en nou wat die hulle vir ons ons het die tradisie in ons eie land op ons eie ground. Maar eintlik is dit ons tradisie wat hulle het. Maar fyn, ons waar oor die. Nou gaan sy net so gal af en daar het nou hele klomp mense nog gesê ja, sy ma se die en sy is dit en sy is die. Mense vergeet die storie. Op jy vir my nie dop kan meer ek sê ek deel hulle, man. Ek sal niks vir jou sê nie, ek sal jou aankla nie, ek sal niks, ek sê saak nie maak nie. Vir my kan jy sê wat nou, ek voel niks kom van my. Jy is erken at least. Ek is die eerste nasie wat die gekry was. Nou nie ek nie, my voorsate sien nie. Ons moet descendants van hulle verstaan so. At least erken die mense wat vir ons sê wat nou, erken ons dat ons as die eerste nasie van this ground. So moenie laat dit in jou kop gaan en vir jou laat grys hare kry nie, man. O, julle het nou mooi lang hare en geen myne is al grys en so. En maar julle het nou mooi hare en julle mooi oë, julle vel is mooi en verstaan nie. Maar die DNA, ons DNA sê ons is San en Khoi en daai is ons mense strandlopers en wat ook al. Dis waar ons vandaan kom. En baie van hulle wat so sê, baie van die swart en van die blank is ook afstammelinge van ons. So don't you worry, babe. Moenie vir julle dit ding vir jou opmaak nie, maar dit vir jou verstaan jy dat jy gaan dinge word. Nee, jy vat dit lekker, meisie. Hoekom? Daai is ons. Hulle praat van ons. Sien jy? Ons nasie. Dan praat wat die San en die Khoi's wat ek ook kry het. So van my kant net maar sê in my slaap hotnot. Jy kan maar sê hotnot net waar jy my kry. Jy kan my hotnot noem ook. Ek sê ek is nou is ek bly en ek dank en ek hy boertjie, hy witklonkie wat my hy jare sê hotnot. Dankie, man. Hy binne een ding sê jou ouers het vir ons erken as die eerste nasie van Suid-Afrika. Mooi dag vir julle, man. Ons praat weer verder, né?